Teen Kersfees, Merry Christmas, dis familietyd, gesinstyd, dit is tyd vir champagne en goeie kos en liefde. Ons mag glad nie mekaar beklei nie. Ons mag mekaar net lief hê, al is jy hoe kwaad vir die ander. En as my troeteldier vir my iets kan koop, is dit 'n lekker vet lamsbout, goeie bottel rooiwyn. Ek glo in Kersvader, hy help my elke jaar uit met die kinders presente, so hy is definitief daar. Mag jy en jou geliefdes 'n great Kersfees hê. Ons is baie lief vir julle wat ons so ondersteun. Hey, great, yeah.